Nou ja, as ons terugkyk op 2025, dan sien ons baie mislukkings, teleurstellings, weetnies, al daai tipe van dinge. Die meeste daarvan kom omdat ons dit self probeer doen het. Omdat ons nie teruggestaan het en God toegelaat het om dit te doen nie. Partykeer weet jy dat jy moet terugstaan sodat God kan opstaan. Maar dan is ons by daai plek, veral ma's. Ma's wil ons alles self doen, want hulle weet hoe hulle kinders dink. Maar ons as ma's vergeet partykeer dat God jou kinders geskape het, en vir jou. Soms laat ons nie die Here toe om te beweeg op die tempo wat hy wil beweeg nie. As ons daai ding gaan leer, dat ons alles van God moet gee. Want die eerste gebod is jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart. As God nie eerste kom in jou 2026 nie, los dit. Jy gaan dit nie maak nie. Hy vereis dat jy eerste kom. En ek gaan vir julle die woord uitwys. Paulus skryf, Filippense 3 vers 14. Maar een ding, ek vergeet. Julle is nie maklik om te vergeet wat jy aangejaag het nie. Maar Paulus het 'n keuse gemaak. Hy sê ek vergeet die dinge wat agter is en ek strek my uit na wat voor is en jaag die doel om die prys te verkry van die hoë roeping wat God in Christus Jesus. Wat Paulus hierso sê is ek het 'n besluit gemaak om te vergeet. Ek het besluit ek gaan vergeet die goed wat ek verkeerd doen. Hy het 'n besluit gemaak. As ons regtig 'n kragtige jaar wil hê, 2026, moet ons begin besluite maak. Ons moet 'n vars begin maak. Hoekom? Dis baie noodsaaklik om 'n vars begin te maak. Want die lewe bring vir ons teleurstellings, hartseer, al daai tipe van goedes. En jy dra daai memories met jou saam. As ons na 'n foto kyk van toe jy 5 was, waarna kyk jy? Na 'n memory. As jy na 'n foto kyk toe jou kind gebore is en pa hou die kind vas, waarna kyk jy? 'n memory. Wat gebeur dadelik met jou? Daar kom 'n memory op, 'n gedagte. Ek onthou nog daai dag. Hoe dit gevoel het, die emosies kom op, die memory kom op, alles kom op want is daar ingesluit in die foto. Maar as jy ook 'n foto kyk van iemand wat nie meer met jou is nie, jy kyk na die foto, dan kom daar ook 'n memory van 'n hartseer. 'n memory van onthou. Ons moet die Here Jesus vra om ons memories, ons gedagtes te genees. Om vir ons daarin te gryp. Daarom moet ons 'n vars begin hê, elke jaar. Dankie God vir 'n nuwe jaar, want dan kan ons dit doen. Dit gee ons die geleentheid om te sê, ek gryp hierdie jaar vas, om vars te begin, om oor te begin. Baie van ons het teruggeval, baie van ons het net eenvoudig moeg geword. Daarom gee God vir ons elke keer 'n geleentheid om dit reg te maak. Dit maak nie saak hoeveel keer jy geval het nie. Hoe maak ons dit reg? Wat sê die woord, hoe maak ons dit reg? Repent. Bely wat jy verkeerd gedoen het laas jaar en leer uit ons foute uit. Hoe leer jy 'n kind? Wat staan en net eenvoudig losdreig met 'n vreeslike woord want dit hom vererg. Maar hy kan nog nie eens mooi praat nie. Want hy het die woord iewers te gehoor. Hy verstaan nie die woord nie, maar hy verstaan dat as daai woord gesê word, dan staan die aksie. Dis kom klein kindertjies vloek, hy het geen koek en klou wat hy sê nie. Maar hy het gesien wanneer daai woord gebruik word, dan staan 'n reaksie. Ons repent en ons maak reg dit wat verkeerd was. En ons leer uit daai foute uit. Dis wat ons moet doen. En soms moet ons teruggaan in die verlede in. Soms moet ons teruggaan in 2025 in 2024 in, tot by 20 whatever, moet ons teruggaan, want dit was die plek toe God ons geroep het en gesê het, gaan doen 'n sekere ding vir my en ons het dit nie gedoen nie. Ons het nie daai opdrag uitgevoer nie. Dan gaan jy terug tot daar, jy repent en jy begin doen dit wat God gesê het jy moet doen. Dis al wat jy teruggaan.
Soms hardloop ons weg. Ons is gesê om dit te doen. Vra vir Jona, hy weet. Vra vir Jona. Het hy nie weggehardloop van die Here af nie? Was hy nie in rebellie nie? Het hy nie gesê ek gaan nie? Het hy nie nadat God vir hom gesê het, ek wil hierdie mense red, toe sê hy, maar ek wil nie jy moet hulle red nie. Ek gaan nie meer vir daai familielid bid nie, ek hou nou op. Ek gaan nie meer nie. Dan kom ons in rebellie soos Jona. En ons bly omkyk na ons foute toe, daar's oralste voorbeelde in die hemel, dan vra jy vir Lot se vrou. Want Lot se vrou was nie net die feit dat sy omgekyk het nie. Sy het omgekyk na Sodom en Gomorra, omdat Sodom en Gomorra binne in haar was. Sy het toegelaat met tyd, dat die wêreld haar beïnvloed, wat in haar was. Sy het nie genoeg gehoorsaamheid gehad om te luister en te sê, jy kyk nie om nie. Dis 'n opdrag van God, moenie omkyk nie, moenie terugkyk nie. En sy God se opdragte verwaarloos, verwerp, gaan ons die prys betaal. Hoor wat sê 2 Korintiërs 5 vers 17, ons ken hierdie goed uit ons kop uit. We gaan hom 'n bietjie anders te vir jou oopbreek. Daarom, as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het alles. Okay. Dis nou wanneer jy jou hart vir die Here gee, né? Nee, dit is een van hulle. Maar elke keer wat jy repent, wat jy vergifnis vra, elke keer geld hierdie vers, dan word jy weer nuut. Elke keer. Dan is jy weer 'n nuwe skepsel, want dan jy daai gedeelte van die vlees weer afgelê. Om 'n vars begin te maak, 'n nuwe begin. Hoor wat sê die Here? Ons ken hierdie vers uit ons koppe uit, maar kom ons breek hom 'n bietjie oop. Hy sê, my doel met jou, dit wat ek oor jou dink, dit wat ek oor jou droom, dit wat ek vir jou beplan het, is dit. Jeremia 29 vers 11. Hoor wat sê? Maar gaan vir julle tot vers 13 lees, want ons quote vers 11, maar hy gaan aan. Hy sê, ek weet wat gedagtes ek kan gaan dat julle koester. Gedagtes, you on my mind. Jy's op my mind die hele tyd, sê die Here. En koester, wanneer jy iets koester, is dit ekstra wat jy vir daai ding gee. Jy behandel daai ding soos goud. Dis vir jou alles werd. Spreek die Here, gedagtes van vrede, nie van onheil nie. Hoekom wil ek dit vir julle gee? Vrede en nie onheil nie, sodat jy 'n hoopvolle toekoms kan hê. Dan wanneer jy hierdie vers verstaan, dan wanneer jy verstaan, ek het jou by jou naam geroep, jy's myne, jy's kosbaar vir my, dan sal jy na my roep. En heen gaan en tot my bid, en ek sal na julle luister. Hoekom wil jy bid as jy glo God luister nie? Hoekom bid jy dan? Dan word dit 'n ritueel. Wie ry Shoprite toe en koop niks? Hoekom bid jy as jy glo God gaan nie doen dit wat jy gevra het nie? Hy sê, dan sal julle my aanroep. Ek sal luister. Hoor wat sê dan? En julle sal my soek en vind. En vind. Dis wat ek net van julle gesê het. Dit is wat ons almal moet doen. Soek God opreg. Soek hom. En hy sal hom deur. Hy sal laat ons hom vind. Hy sal veroorsaak dat ons hom vind op die level wat ons hom soek. Hoe kosbaar dit iets vir jou is, hoe harder gaan jy soek as jy dit verloor. En jy sal my vind as julle, hier sê hy dit, as julle met julle hele hart na my vra. Wanneer laas het jy in jou kamer ingegaan en sommer net op jou bed gesit en met God gepraat? Here, hier is ek, net soos wat ek is. Kom, hou my net vas. Praat net met my. Maak nie wat die binnekant my so lê.
Maak dit lewendig. Sit vreugde in my hart. Dit wat mense nie kan doen nie. Geld gaan so rukkie vir jou vreugde gee, want jy het nou 'n nuwe groot TV. 'n nuwe kar gaan so ruk vir jou vreugde gee. 'n mooi huis. Vir so ruk is dit alright. En daarna, dan verval jy weer in daai depressiewe way, want die kinders wil nie luister nie, jou baas is misluk, jou ma verstaan nie, en as jy maar weer terug back to square one. Want jy sien, vrede en vreugde op aarde is heeltemal verskillend as vrede en vreugde uit die hart van God uit. Daar wat jy net wil opspring en jy wil prys en worship, en jy weet ek glad nie hoe nie. Jy weet ook nie wat nie, jy weet niks nie. Jy weet net, jy skielik oor jou is daar 'n opgewondenheid, wat die Gees van God daar sit. Want hy is liefde. Ek hoef nie eers vir ons te verduidelik, dat menslike liefde 3/4 van die tyd iets aan dit gekoppel het. Altyd voorwaardelik. Dit mag wees, dat jou vars begin 'n nuwe werk is, 'n nuwe huis, 'n nuwe kar. Jou vars begin kan hierdie goed insluit, net solank dit God eerste sit. Jy kan in elk geval nie 'n vars begin maak, as God nie eerste in daai prentjie was nie. As jy nie van vra, hoe doen ek dit nie? Wanneer doen ek dit nie? Want jy kan die regte ding op die verkeerde tyd doen. Nou het ons gesien dat God het hierdie ding. Matteus 28 vers 19-20 sê die Here wat is, hy het klaar vir jou gesê wat sy doel met jou, om jou te bring by sy missie. Sy missie is, dat ek en jy disippels moet maak. Hulle na die Here toe moet lei. Hulle leer van hom, en om te doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Dis ons missie. Hy het klaar syne gegee. En syne en ons in line op hierso. Want hy wil siele hê. En ek en jy moet siele hê vir hom. Selfe missie, het gaan nooit verander nie. Kom ons kyk 'n bietjie. Hoekom moet ek en jy die woord lees en bestudeer? Ons kan YouTube en wat se tubes ook al, en ons kan Instagram en al grams wat ek ken is 500 milligram en wat se goeders. Wat ek vandag vir jou wil leer, hoor wat sê Jesus homself. Hy sê, Lukas 14, vers 26 tot 35. As iemand na my toe kom, wat is jou keuse, en my haat, en hy haat nie sy vader, en moeder, en vrou en kinders, broers en susters, ja, selfs ook sy eie lewe nie, kan hy my disipel nie wees. Wag 'n bietjie. Sê die 10 gebooie nie, ons mag nie haat nie. Nou, hoe sê Jesus hier, ek en jy met ons vader en ons moeder en ons kinders en ons susters en ons broers en ons self haat, anders kan ons nie sy disipels wees nie. Jy sien, jy moet die Bybel bestudeer en jy moet hom lees in die konteks waarin Jesus praat. Jesus het Aramees gepraat. Aramaic, dis wat hy gepraat het. Wat beteken hierdie woord haat in Aramees? Want dis ons nou heeltemal teenstrydig. Hoe kan jy iemand haat? Hoe kan Jesus dit sê? Kyk wat beteken dit. Om iets anders te verkies, bo die voorwerp of die persoon. En om daai persoon minder lief te hê as 'n ander persoon. Wie moet ons eerste lief hê? Jou ma of God? Jou pa of God? Jou kind? Eerste God, dan die res. Selfs in 'n huwelik kan jy nie jou man en jou vrou liewer hê as vir God nie. Dis eers God, dan man, dan vrou, dan kinders, dan kerk. As jy 'n wyse man is of 'n wyse vrou, bring jy jou kinders kerk. Want daar leer ons saam. Nou sê mense, ja, daar staan in die Bybel,
Dit is vir my altyd aardig is hulle wat nooit die Bybel lees nie, wat vir jou skrif kan quote. Weet glad nie waaroor dit gaan. Dan sê in vers 27, en elkeen wat sy kruis nie dra, en agter my aankom nie, kan my disippels nie wees nie. Onthou julle dat Jesus gesê die wêreld sal ons haat? En dis genuine haat. Dis jou kruis opneem en hom volg. Dis nie maklik nie. Want jy weet maar as jy by 'n vertrek instap, hulle like jou nie. Hulle soek jou nie daar nie. Maar jy's familie, hulle moet jou nou maar verdraag. True of false? En nou moet jou liggie skyn. Nou moet jou liggie daar skyn. Dis 'n kruisdra. Dis nie maklik nie. Jy weet jy's nie welkom. Maar jy weet, hulle moet jou nooi, want hulle is bang jy nooi hulle nie. Dis nou maar hoe dit werk. Hier leer hy ons dat jou doel in die lewe moet met genade en leiding van die Heilige Gees gaan. Dis nie maklik nie. As jy jou in so 'n situasie bevind, dan vat jy 2 sekondes. Jy kan by mense in 'n vertrek sit en bid, sonder dat 'n woord oor jou lippe kom. Sê, Here, ek vra, ek bind elke gees wat in rebellie is teenoor my, en ek vra dat die liefde van God in hulle harte kom. Dis wat jy vra, sonder dat hulle eers weet wat jy doen. En hy sal. En as een manifesteer, asseblief nie opspring en boop omspring nie, jy gaan niemand wen nie. Jy sit in jou ding en jy sê, jy draai saggies, want Satan kan nie gedagtes lees nie, hy kan net gee. As hy kon lees het, hy moes geweet waar's Maria. Hy hoef nie Jesus te gaan soek nie. So, hy gee gedagtes. Dan sê jy, in naam van Jesus Christus, bind ek hierdie gees van verwerping, van rebellie in Jesus Christus naam, en ek ontbind die vrede en die kalmte van God nou oor hierdie persoon. Julle weet mos party manifesteer dan, gooi die potte in die panne en skop die hond, jy weet daai tipe van ding. Jy doen wat jy moet doen. That's why you there. Dis hoe jou lamp skyn. Want hulle kry nie reaksie uit jou uit nie. Hoe wil jy die spotlight op jou gooi en dan hoop niemand sien jou nie? Dan sê hy vers 28, ons moet beplan. Jy kan ons nou nie 2026 ingaan, jy het geen plan vir 2026, niks. Jy wil nie graag gesond wees nie, jy wil nie graag hê dit moet goed met jou gaan nie, jy wil nie graag hê dit moet goed met jou werk gaan nie, jy wil nie graag hê dit moet goed met jou kinders gaan nie, jy wil nie graag hê die Here moet betrokke wees in jou lewe. Waar is jou beplanning vir 2026? My beplanning is 20 mense na Jesus toe te lei hierdie jaar, want ek weet dit is my haalbaar. Ek gaan nie nou begin met 120 en dan kan ek aan die einde van 2026 ongelukkig, want ek weet ek kon dit nie doen nie. Alles wat ek daarna kry is 'n bonus. Hoor wat sê hy? Want wie van julle, hier kom die Here, onthou julle ek het vir julle gesê, Jesus is nie tinkerbell nie. Hy gebruik die goed wat jy ken, wat hy geskaap het. Want wie van julle wat 'n toring wil bou, gaan nie eers en sit die koste bereken nie. Jy bou mos nie 'n huis en dan het jy nog nie gekyk wat dit gaan kos nie. Of hy die middele het om dit uit te voer nie, sodat as hy die fondament gelê het en nie in staat is om dit te voltooi nie, almal wat dit sien, nie miskien met hom sal begin spot nie. Ek gaan my hart vir die Here gee julle, ek gaan op 'n rook, drink, vloek, drink, ek gaan niks reg meer doen nie. En 2 weke later, kry hulle jou by hotel dit en dat en dat en dat en nog een by. En dan begin hulle met jou spot. Wat het jy nou eintlik gedoen? Jy het dit gaan bekend maak, maar jy kon dit nie deurvoer nie. Jy bereken die koste. Dit wat ek vir God sê, gaan ek dit kan bereik. En glo my, jy gaan nie sonder sy hulp. Hierdie man, sodat die mense nie sê, hierdie man het begin bou en kan nie klaar kry nie. Of watter koning wat optrek teen 'n ander koning, slag te lewer, gaan nie eers sit en beraadslag of hy in staat is om met sy 10.000 die een te ontmoet wat met 20.000 teen hom kom nie. Jy wil nie die demons in jou eie lewe aanvat nie. Maar jy wil dit by 'n ander een se lewe gaan rebuke. Kry
Kry jy klaar met die demons in jou eie lewe? Jou hier meer? Ons kan duisende opneem. Raak ontslaaf van daai goggas in jou eie lewe, voordat jy na 'n ander koning toe gaan, en probeer sy soldate aanvat, dat 20.000 is joune is maar 10. Jy kan hom nie oorwin nie. Jy kan nie net vir mense sê, jy moet gaan vir bevryding nie, maar jy self weet, jy sit met probleme. Ek praat nie van gewone probleme nie, ek praat van lelike goed, pornografie, sulke tipe van dinge. Moenie haastig wees, sê die Bybel, dat iemand sy hande op jou lê nie. Want die ou wat porn kyk, wat vir jou bid, dra daai spirit of lust oor jou oor. En jy staan maar, want hulle lyk mooi buitekant. Anders stuur hy 'n gesandskap, terwyl die ander een nog ver is, en vra 'n vredesvoorwaarde. Met ander woorde, hy weet hy kan nie daai koning met die 20.000 aanval nie. Hy stuur al van ver af iemand om te sê, vrede, ek wil nie beklei nie. So kan dan ook niemand van julle wat afsien van al sy besittings my disipel wees nie. Onthou julle die ryk jong man? Hy sê vir Jesus, ek onderhou al die gebooie, almal. As dit nie so was, sou Jesus vir hom gesê, jy jok. Wat sê Jesus vir hom? Want hy vra, wat moet ek doen om gered te word? Wat was Jesus se antwoord? Gaan verkoop al jou besittings, nie 'n paar nie. Want die Here het geweet, hy dien Mammon. Wat het die jong man gedoen? Hy het omgedraai en weggestap van Jesus af. En wat het Jesus gedoen? Hy het ook omgedraai en weggestap. Want daai jong man het gekies. Hy het Mammon gekies. Moenie dat geld jou God word nie. Die Here het niks teen geld nie. Jy kan soveel geld hê soos wat jy wil. Hy het dit daarteen. Die love of money is the root of all evil. Want jou liefde vir geld, jy kan nie twee Here dien nie. Jou liefde vir geld sal maak dat jy van God af wegdraai. Kom nou julle, wees eerlik. Wanneer dit jou swak gaan, dan bid jy laat die besies bewe. In die oomblik wat die Here jou bless, dan word die gebed so bietjie minder en so bietjie nie so kragtig nie. Moenie lieg nie. It's true. Dan bid jy nie met daai selfe passie nie. Die Bybel sê, as julle nie van al julle besittings, wat Jesus hier probeer beteken nie, nou moet jy uit die kerk uitry en gee al jou goed weg nie. Dan gaan jy lekker hou bou. Dis nie wat hy sê nie. Hy sê dat die love vir jou besittings en jou goedere moenie meer wees as die liefde vir hom nie. Hy sê, so kan dan niemand my disipel wees as hy geld lief het. Die sout is goed, maar as dit sout laf geword het, met ander woorde, as daar nie meer krag in die sout is nie, waarmee sal dit smaaklik gemaak word? Dit is nie bruikbaar vir die grond of vir die asook nie. Hulle gooi dit buitekant weg het. Nou sê die Here, wie ore het, laat hom hoor. 2026 stap ons in met die Heilige Gees, of you on your own, en jy sal dit nie maak nie. Jou eie pogings gaan dit nie maak nie. Hoe begin ek vars? Deur die woord van God elke dag te lees. Deur elke dag te bid. Deur 'n vas tydperk vas te stel. Al is dit van 6 uur tot 1 uur. Net om dit in dit te kom. Nou wat beteken dit om te vas? Ek gaan die Daniel vas doen julle. En weet julle hoeveel kilos het ek al verloor? Jou Satan. Gaan op 'n verdomde dieet as jy wil kilos verloor. Hier is 'n spiritual ding van Jesus Christus. Jou deel vir vas moet wees omdat jy die aangesig van God soek. Dis hoekom jy vas. Natuurlik gaan jy marter word. Maar dis nie die doel waarmee jy vas nie. Jy beledig God. Jy vas, jy begin van 6 uur tot 10 uur
as jy net begin. Wat beteken, wat doen jy in die tyd wat jy vas? Dis waaroor dit gaan. Die tyd wat jy vas. Wat doen jy in daai tyd? Sê nou maar jy sou 8 uur ontbyt geëet het. Dan sê nou maar 8 uur tot 15:15. Dan vat jy 8 uur tot 15:15 en dis die tyd wat jy bid. Selfs al is jy by die werk, jy kan aangaan met jou werk en jy kan nog steeds hier bid. Want jy gaan vas in met 'n doel. Hoekom vas jy? Die Here gaan nie jou kind red omdat jy vas nie. Hy gaan vir jou 'n metode gee hoe om daai kind te red terwyl jy vas. Ons draai nie God se hand deur te vas nie. Hy eer dit, want ons sit 'n ander ding uit wat vir ons belangrik is om te survive. Lees en bestudeer God se woord, soos wat ek julle nou gewys het met die haat. Dit kan jou so deurmekaar maak, dat jy dink, nou hoe sê God nou, moenie haat nie, dan sê haat. Jou missie vir 2026 gaan nooit change vir 2026 tot 20 whatever wanneer jy die Here kom nie. Wen siele. Vra die Here, party mense is mos makliker om te wen as ander. Ek meen, as ek 'n konkrete muur wil afbreek, en ek wil hierdie petisies afbreek, dis maklik om hom af te breek, maar vir 'n konkrete muur moet ek 'n ander hamer hê. The word of God is like a hammer. Mense bou mure om hulle, van seer kry, teleurstelling, wat. Daarom het jy die woord van God nodig, wat soos 'n hamer is, om siele te kan wen. Wisdom. Paulus sê, as jy in Rome is, maak jy soos die Romeine. Wisdom. Hoe om dit te doen? Weet julle wat is my die mooiste voorbeeld in die Bybel? Moses, Salomo, Samson, hulle het almal vars beginne gemaak. Het Moses nie die 10 gebooie stuk in gegooi nie? Ja, hy het 'n vars begin gemaak. Het Samson nie met al wat 'n terd is gevleer nie? Ja, hy het. Toe hy nie meer oë het nie, en hy slaan sy hand om die pilaar, en hy roep God aan, het hy vars begin gemaak. En die mooiste een van hulle almal, Petrus, het hy nie daar gesit en gesê, ek ken hierdie man nie, ek ken hom nie, 3 maal. Die laaste keer sê die Bybel het hy gevloek, he cursed. Toe hy vir die diensmeisje sê, ek ken hom nie. Wat dink Petrus toe, wat moet hy doen? Hy's niks werd nie. Hy klaar die Here verloon. Die beste ding vir hom om te doen is, gaan vang maar weer vis. Hy het nie verwag dat Jesus hom sal kom kry nie. Hy het nie verwag dat die Here hom 'n kans gaan gee vir 'n vars begin nie. Want dit gaan vis vang. En die ander disippels het saamgegaan. En toe Jesus op die strand sit en vis braai, en hulle vir hom sê, dis Jesus. Ek wil amper sê, is amper soos asof Petrus weer die tweede keer op water geloop het, so vinnig het hy gehardloop. Toe hardloop hy na die Here toe. Toe vra die Here om 3 keer, het jy my lief? Hoeveel keer het hy die Here verloon? Hoeveel keer het die Here hom herstel? 'n vars begin. Maak nie saak waar jy jouself bevind nie, probeer net 'n vars begin maak hierdie jaar. Probeer net, sê Here, ek wil meer van jou weet. Ek wil jou teenwoordigheid voel in my huis en oralste. Beteken vir iemand anders te iets hierdie jaar. Maak vriende met petroljoggie. Wisdom. Bou eers 'n relationship. Gesels. Hoe was jou dag? Jy moet net, as jy net petrol opgooi nie, vra 'n bietjie vir die Here, hy moet hier by jou kom bly. Jy begin daar. En jy is so verbaas hoe hulle dit waardeer. Wat hulle sê, wow, ek is belangrik. Hierdie persoon ken my naam. Halleluja. Dan is daar een vereiste.
is absoluut 'n vereiste wat ons moet doen. En dit gaan jy sommer self vir die Here sing. Dankie. Dankie Here vir 'n kans vir 'n vars begin. Is dit nie waar nie? Ons kan weer oor begin en sê Here, ek surrender nou alles. Alles wat ek tot nou te probeer het nie gehelp nie. Het nie gewerk nie. Want ek het probeer, maar wanneer U in my probeer. Freddy, wat gaan aan by die werk? Vader, in Jesus Christus naam, pleit ek die bloed van Jesus waar jy werk, die afdeling, wat ook al daar is in Jesus Christus naam, sit 'n heining van die bloed van Jesus onder daai plek en engele. Ek loof en prys U daarvoor, in Jesus naam. Amen. Dankie Here. Probeer om nie alles weer in eie hande te vat nie. Dit dreineer ons emosioneel. Dit dreineer ons, want ons kan niks daaraan doen nie. Die beste geveg wat jy kan veg in spiritual warfare is in jou binnekamer. Daar waar niemand weet nie. Daar is die plek wat jy moet fight. En wat mense oor jou gespreek het. Mense sê baie goed. Daai goed dra krag. Kanselleer dit in Jesus naam. Kanselleer dit. Gaan koop vir jou 'n boekie, al kos hy 25 sent, met 'n nuwe bladsy. Vat 'n profetiese manifestasie, vat jou boekie, maak hom oop en slaat 'n nuwe bladsy. Nie soos die wêreld dit en ek draai 'n nuwe blaadjie om nie. Jy sê, Here, hierdie bladsy is my keuse vir 2026. Dit begin skoon. U gaan my boekie verder skryf. Jy skryf nie 'n woord in daai boek. Laat U die skrywer wees van hierdie boek. Jy skryf net jou naam, jou van en jou geboortedatum daarop. Dis al. Laat die Here die boekie skryf. En wanneer God regtig met jou praat, dan skryf jy wat hy gesê het daarin. Ek loof en prys U, Here. I surrender. Dit beteken jy met elke argument wat jy teenoor God en sy woord het, surrender. Jy moet alles wat jy het, surrender. En dit aan God opdra, dat hy dit kan seën. Ons loof U daarvoor, Here. Nou moenie net huis toe jaag nie, ek weet julle almal eens gebraaide skaaphout en aardappel, dis goede, maar drink 'n bietjie koffie saam met ons, praat 'n bietjie, kuier 'n bietjie met mekaar. Julle het met mekaar nie lanklaas gesien, party was nie, party nie, wens mekaar 'n voorspoedige 26 en 'n gebleste 26 toe, en dan soos wat julle uitloop, kan julle offering en tithes ingooi. Kom ons sluit ons oor. Vader, in Jesus Christus naam, geseënd is Acts Ministries, elke besoeker, elke persoon wat hier is in 2026, want U loop voor ons uit, Here. Ons sal volg in U voetspore. Ons trap net waar U trap. En as ons uit dit uittrap, Here, Heilige Gees, sit ons voete weer terug op die plek wat U vir ons geskep het. In Jesus Christus naam, ons seën pastoor Michael hulle oorkant, in die naam van Jesus Christus, dat die koninkryk van God uitgebrei word. Elke stoel wat hier leeg staan, U vul dit, Here. U vul dit met siele wat werklik God nodig het. En ons loof en prys U daarvoor, in Jesus naam. Amen. Daar sê julle gaan geniet julle middag.